Hallo, welkom hier so by Farmbook. Okay, ek is hier by Van Breda. VB Agri. Ek praat met Kobi. So, hulle het besluit om hulle eie trekker te bou nou. Wat sal hulle nou so mal move laat doen het? So, kom ons vind uit. Kobi, hoe gaan het? Ja, goed, dankie. Ja, uitstekend. Sê gou vir my, eerste ding, ek wil gou weer hoor, Van Breda Agri, ek weet julle is al 'n paar jaar in die mark, al die goeders. Gee my gou so vinnige agtergrond oor die maatskappy. Jonge maatskappy is nou so 35 jaar oud. Begin op my pa se plaas in 'n klein werkswinkeltjie. En eindelijk nog voor dit het ek 16 jaar oud, ek het my eerste trekkerkie gebou van parte. Wat ek gekry het op plase, verskillende parte toe bou ek my eerste voortrekker. En daarna het ek 'n werkswinkel begin. Na ek al my opleiding gedoen het en maar begin 'n boere trekkers reg maak en dis maar waar die firma begin het. So dis absolute passie vir trekkers en landbou toerusting en daai nee van kleins af ja. So nee, kyk, baie ons word ons gebore met 'n spinner, jy weet, dis daai tipe houe. Nee, my pa het my eerste Ellis Chalmers vir my gegee toe ek 10 jaar oud was. En toe het ek met hierdie trekker op die plaas uitmekaar uitgegaan en gespeel met hom en so het my passie maar begin. Yes, dit klink interessant. Eendag gaan ons mooi in daai storie inklim. Okay, so daarvan af het jy nou VB Agri deurgetrek en jy het basies die Whitey ou reeks weet ek en toe het jy begin spuite vervaardig. Ja, spuite vervaardig. Ons maak ons eie spuite en dit gaan baie goed. Die fabriek begin nou op dreef te kom. Die spuite begin regtig goed te doen op elke toets en op die plase wat hulle loop. Ja, uitstekend. Okay, so nou en toe gaan jy nou en toe sê jy van okay, right. Nou bou ons ons eie trekker. Ja, ek dink. Hoekom? Ja. Hoekom is die trekker gebou? Hier is die vorige trekker wat ons gebou het. Ja. Hierdie trekker het ek in China loop bou. Ek ken twee van my manne het in China loop bly. Toe het ons fisies die trekker vir die Chinese gebou, die eerste Chinese boortrekker. Ja. En ek het net gevoel hulle wil ons nooit erkenning gee nie. So julle het basically daai trekker gebou van die grond af. Van die grond af vir die Chinese. Vir die Chinese en nou bemark hulle hom wêreldwyd. En oor markel en wereldbuit, maar jylle kry nie erkenning nie, is nice. En toe, iets wat hulle sal doen. Ja, en toe het ek net besluit, maar dan bou ek my eie trekker. En hulle het gedink, ons kan dit nie doen nie, en ons het hierdie trekker basis binnen 3 weke gebou. Wat ek jylle wys, 3 weke. So ek neem aan, om seker nie 3 weke gevat om te design ook nie, nee, van design nee, tot nee, bouw. Nee, dit is van die manne beginne bou het, man. Van het hulle begin bou het, ja. Okay, nou, okay, maar hoekom besluit jy toe nou, want dit kan toch nie net erkenning wees, hoekom besluit jy toe nou, okay, ek bou nou my eie trekker? Nee, want daar is baie goed in die trekker wat uniek is, maar die ander mense nie op die mark het nie, en daar is nergens 115 model boortrekker nie, en ons het 'n boortrekker gekort om ons nuwe spuit te trek wat ons nou gebou het. Dis nou daai en is ja, so, okay, ek het 'n spuit wat 'n trekker kort, sien 'n probleem nie, en bou ek 'n trekker, okay. ek hou van daai logika, het klink ja, soos 'n boer. En de wet op hartswater wou een trekker het, het vir elke keer gesê, maar hy soek een nekies, ek een jyt. Toe sê ek vir hom, de wet ek gaan vir jou trekker bou met een nekies, ek een jyt. En intussen het ons met regering onderhandel, en ons is in die proces om te praat met die regering, wel ons het klaar gepraat, ons gaan dan ons eie trekker fabriek begin. Mooi, ek sterkte met daai en rarig, ek hoop dit werk, maar nou moet jy my mooi vertel. Kom ons werk hier die trekker, engine gewys. Wat is die engine, kyk ons maar? Het Ricardo, 4.8 liter engine. Ok, een stapje terug, Ricardo, wat is Ricardo engine? Ricardo is een engine wat ontwerp is binnen Engeland en dan word hy basis binnen in China word hy vervaardig. Hoekom het julle besluit op hom? Lig op diesel en ons kon makkelijk meer perekrag uit die trekker uitkry, uit die engine uitkry. Dit is nie een moeilike proces om sy perekrag op te jaag nie. So jy kan makkelijk by die ene en dan maar reliability as jy dan in die perekrag soos? Ons het hom verander, jy sit vir hom ander pistons in ja. En ons het sy sproeiers onder sy seiers verander en sy diesel systeem het ons verkoel die diesel en ons beter verkoelingsstelsel gedoen en dat ons hom geturbo en geïnterkoel as ek jou gauw kan wys. Asseblief, ja, dat is uit hierdie. Ek kan sien, dit het ons alles self gedoen, hy het een turbo op, wat ons 2.5 bar boost pressure gee, intercooler, en daar gaan hy terug, toe sê die injection systeem verander. Nou, ek wil net weet, nee, want hierdie ding sy uitleg is, van, dit lyk of hierdie ding in enige eerste wereldlandse fabriek aan mekaar gesit het. Wie is die pyn in die gat in die fabriek? Ek. is dit jy, want die ding, hoe sê hulle moes in Engeland, sit hulle altyd in 'n shed in mekaar in iemand se backyard, maar hierdie ding, yes, ek moet julle complimenteer. Hierdie pype en die ouwens 4 of 5 keer oorgemaak. Alles oorgemaak.
O, jy meen, dis hulle was nie reg nie? Nee, die lyne was nie reg nie. Jy sê, ek wil julle net wys, hoe is alles in mekaar, elke ding in sy plek. Is ek raak so opgewonde oor hierdie ding hier waar ek nou staan, actually. En daar is ook hier uit. Maar kyk gauw hier achter, alles is oop. Ja, want ek kyk nou oop, ja. Ek kan my hand inkrimp te werk daar. Ja. Jy is nie een Duitser wat, een ingenieur wat omgewe, jy weet jy moet om kom werk. Ja, wat ons hier gemaakt het, die werktuigkundig kan hierdie trekker, binnen 2 uur kan hy klats vervang op die trekker. In 2 uur? Binnen 2 uur. Het vat jou minder as 1/2 uur om oop te maak, is net boude los maak, jy haal nie die bonnet af nie, jy haal nie die cover af nie, maak 4 pijpe los, trek die draad uit, maak die boude los en stoot om oop. Jesus, okay. Dat is niks plate wat jy moet afhaal of niks nie. En dis die goed wat jy, dis die goed wat jy tyd vat, is daar al ja. Die finiekie goedjies wat hulle ingesit het om snaaks te wees? Ja, dit is die goed wat maak, wat jou arbeidkostes, op die nieuwe boortrekker kan jou arbeidkostes enig iets wees van 10 tot 18 uur om een klats te doen. Nou vat dit teen R550 per uur, teen oor 2 uur. Jy sien, en dis die ding wat die verskil maak, is die ons dink nie altyd aan die goed nie. Ek weet nou, my broer het my ook al vertel, toe sê, luister, die partytrekkers weet jy nou maar net al klaag, as jy die ding gaan koop, maak seker dat jy die inkoop wat die makkelijkste is om aan te werk, want anders dan gaan jy jou doodbetaal in arbeid. Ja, dat is 24 spoed raadskas in, ja? Met een super reduction, en dit is vir die manne wat kompost maak, maar dat hy ook genoeg spuitrate, en dan wat ons in die trekker het, eerste ding wat al ons drijvers, ons wonderlijke drijvers in Suid-Afrika, hulle brand die klatsjes uit, so hierdie trekker het ons een steempie so ingebou. Ja. Sê nou, die drijver hy nou met sy hand op sy voet op die klats, en hy gaan nou een of ander tyd gaan hy nou die klats uitbrand. Ja, want dit gebeur permanent. Dit gebeur permanent. En nou het julle die systeem ingesit om hom dan nou, skakel hy hom net uit? Hy gaan nou hoor. Ek weet jou wat is die timers nou gestel nie, maar wat ons op hy met, ons het een timing, ons het een systeem boop om, ja. En dan, as hy sekere tyd gaan, dan gaan die alarm af, so weet jy die trekker nou afgeskakel. Hou maar so daar vir die oomlik, ja. So, hy is seker afgeskakel, dis seker hoekom. En, ok, nou, en aan binnenkant? Binnenkant het ons met die hand gemaakt basis, die kan jy, hierdie voorste gedeelte het ons gekoop, en die rest van die, van die goed is basis in Stellenbosch gemaakt dier mense wat kar oortreksels en kar panele maak. Hulle het dit vir ons basis gemaakt. Hulle het hom gemaakt, ja, want die is lekker. Ja, so. Alles gemaakt. En dan, maar kijk of hy aangesit is? Ek weet nie of hy anders hier net gehou, kyk. Ek wil nou graag nie die ding hoor, het sal nog my baie... Ek sien nou nie die sleutel hier nie. Ok, wat sien ek hoe kom. Maar ok, kort en die lang van die story is, julle het daar aan gedink, wat niemand anders te raak. Okay. Soos hy met sy voet op die klats ry, na sekere tyd, dan maak hy vir hom mal. Dieselfde met die PTO klats, dieselfde met die hidroliese levers. Selfde ding as hy nie is, wat hy met hy moet wees nie, ja, dan... Ja, gaan hy af. Ja man, mooi, ek hou rarig daarvan. Hoekom het julle gegaan vir die handratte en nie een van die fancy power shift gearbox gesit nie? Dat is vir een fout, want ek meen die trekkers werk bo op spuit. Is basis een spuittrekker en dat is heel tyd chemikalias. En dat is geen elektronika op die trekkers, behalwe die klein systeemetjie. En elektronika en gif werk nie saam nie. Daai is baie waar. Kan julle sommer net so hier deurwys as julle daar kan sien. En dan die gat? Gat het hy, dis een baie speciale gedeelte van ons, want een boortrekkers werk met PTO's. En as jy hier kyk, ons het een smart PTO. Ja. En die smart PTO is die ding wat ons gaan patenteer. Wat die driver doen, hy trek die PTO op, weer mechanisch. Hy trek hom op, maar wat die drivers doen, hulle los om te vinnig, en dan breek hulle die spuitpomp, of hulle breek die spuitpomp is klatsjes. Ja. Wat ons gedoen het, die driver trek hom op, en los hom eenvoudig. En dan het ons een stelsel ingebouw, waar die PTO starig laat begin al vinniger en vinniger en vinniger. Soft start. Die driver het geen beheer oor die trekker doen het self. So die smart PTO patenteer soft start. Ja. Mooi man. Die maak my meer opgewonde. Ja, en hy het die Italiaanse drawbars op. Hele klomp Italiaanse komponente wat ons binnen die trekker gebouw het ook. Ek wil nou net vir jou sê, die gat gedeelte, jy sê, is die Italiaanse. Ja. En dan die drawbar, die liftse stelsel, hoeveel kan hy omtrent lig? Ek weet nie, gaan nou nie baie lig op hom nie, maar... Nee, 2.6 ton. 2.6 ton? Ja, 2.6 ton, ja. Nee, kuts, ek meen, dit is genoeg. Ja. En sê gif my gewig op die trekker.
Min of meer weet jy. Ek het hom nog nie nog op die skaal getrek nie. Nog nie op die skaal getrek nie. Nee, en dan, jy sê hy gaan bekend staan as die Breda. Ja, hy gaan net bekend staan as die Breda, dis mos my van. En dan kan jy sien wat ek hier opgesit het op die trekker. En dit is vir my baie belangrik. Okay, I won't put my name on a product that doesn't meet my standards. Ah, sê. Nee, daai Kobie, ek wil vir jou sê, kom staan hier so dat ek dit vir jou kan sê met die trekker in die agtergrond, want dit is ek gaan nou jou hand skud of jy sê regtig. Well done. Dankie. Ek dink Karels, ek Suid-Afrikaans en ek sou trots gewees het om my naam ook op hierdie trekker te sit. Jenny en ek het hoendervleis soos wat ek hier so staan en hulle het planne om, vertel jy, wat is die planne vorentoe, gaan julle nog bietjie uitbrei in die reeks en al die dinge? Ja, ons gaan definitief uitbrei, ons gaan 50 tot 80 perkrag trekkers, dit gaan eindelijk ons hoofreeks wees. So hardloop met daai en dan het julle hierdie en dan gaan ons die nies moordmodelle en ons praat klaar met OEM's wat saam met ons wil werk. Mooi man, Kobie, rarig. ek weet nie, ek het nie woorde nie. As jylle by Nampo is, kom kyk die trekker, met Tommy mis nie, ek dink rarig, hier is ongelooflik baie skoop. Nishmark en vir ons dit wat ons, ek weet simpel goed, daar ek ry op die klats bezigheid, die Pietie op, dit is al die goed wat moeilikheid veroorzaak, en hulle het daaraan gedink, en ek is seker daarvan as een paar ander goed is nog ook tussen neer. So, dit is hier van Breda Agri af, hier by Nampo, tot volgende keer, groete.